Ek is David Brits van Boerebos hier in die Vrystaat naby Vierfontein. Man, Boerebos Plaasdreig het so 3 jaar terug ontstaan op die plaas. Dit is maar 'n inisiatief wat ons aangepak het om 'n bietjie geld in te samel vir minder bevoorregtes. So die eerste 2 jaar het ons dan nou geld ingesamel vir 'n lokale skool, KS. En dan hierdie jaar het ons besluit dat ons 'n bietjie ons vlerke gaan sprei en ons het hierdie jaar dan hande gevat met Wesvalia, waar ons dan al die fondse wat ons op hierdie dag insamel, gaan ons dan nou vir Wesvalia skenk vir hulle inisiatief wat hulle met daai fondse gaan aanpak. Man, Plaasdreks het ontstaan maar onder die jong boere wat elke ou dink ons altyd sy bakkie is vinniger as sy buurman se, so dis letterlik Plaasdreks wat ontstaan het onder die jong boere wat bymekaar gekom het, 'n vleisie gebraai het en teen mekaar gejaag het op 'n wenakker. En van daar af het die hele Plaasdreks konsep het begin voete kry en dit het eventually omgesit in 'n groot event landwyd. Ek praat onder korreksie, maar ek dink daar is seker meer as 15, 20 van hierdie byeenkomste 'n jaar wat plaasvind op verskeie plekke reg oor die land. En dit is maar waar die Plaasdreks vandaan gekom het en ek dink die Plaasdreks groei jaar op jaar. Soos julle weet, ons event het ook maar klein begin en ons trek in 'n omgewing van 3000 mense plus op hierdie dag. So ja, die Plaasdreks het definitief lekker pos gevat in die omgewing en reg oor die land. En dis 'n lekker gesinsdag. Dit gaan nie oor wen en verloor nie. Dit gaan dan uit en uit om by mekaar te kom, die samehorigheid, lekker vleis te braai en bietjie teen mekaar resies te jaag. Die Plaasdreks, Boerebos Plaasdreks is hierdie jaar 1 Augustus by Boerebos self, net buitekant Orkney. Ja, dit is 'n gesinsdag. Dit is oop vir ma, pa, kinders, ouma, oupa. Dis 'n lekker dag. Hierso is 'n gaskunstenaar wat optree later die aand. Daarso is verskeie stalletjies, daar's verskeie stalletjies met eetgoeder. So dis 'n regtig lekker familie- en gesinsdag. So jy kan regtig uitkom met jou kampstoel, vir jou plekkie kry langs die baan en jy kan die hele middag die dreks kyk en dan die aand sluit ons dan die geselligheid af met 'n gaskunstenaar. So almal is welkom, soos ek sê, van oud tot jonk. Bring jou coolbag, jy is welkom. Kom braai 'n vleisie, kom geniet die dag saam met ons en kyk hoe die ouens teen mekaar jaag. Ja, hierdie jaar het ons die Kaskar resies geïntroduce tot die event. Alright, ons het besluit dat ons 'n bietjie ietsie anders by die dreks wil insit. En hierdie jaar daag ons al die skole daag mekaar uit vir 'n Kaskar resies. Dit is basies soos 'n aflos. So daar kan 8 mense in 'n span wees oor 400 meter en dan los jy mekaar af om hierdie Kaskar dan nou te stoot oor die wenstreep en dan is daar ook 'n prysgeld te wen vir die skool. So dit is dan nou basies laerskole, verskillende laerskole teen mekaar en dan obviously verskillende hoërskole teen mekaar. So ons sien nogals baie uit na die nuwe byvoeging tot die event en ons glo dit gaan 'n lekker gees hê onder almal om hierdie event op die resiesbaan dan nou mekaar aan te vat met hierdie kaskarre.